Een memorandum oorhandiging en dalk net een bikkie tart tactiek. Dis wat woensdag in die Kaapse middestad voor die Wes-Kaapse wetgever afgespeel het. Marius Fransman, Wes-Kaapse ANC-voorzitter, het met meer ANC-leiers as ook vakbond en vakverbond verteenwoordigers en so wat 1200 ANC-ondersteuners in Walstraat opgedaag. Maar nie het het gauw gebleik om van die DA-leier Helen Zille te hoor nie, hoewel sy lus gelyk het vir praat. Hulle wou slegs gehoor word, het die provinsiale sekretaris van die ANC benadruk. Hier is die oomblik waarop Zille die memorandum ontvang. Maar toe dit duidelik word dat die dreunsang en hierdie luidsprekers haar nie praatkans gaan gin nie, het sy weer verdwyn. Jason Jongile, die ANC se provinsiale sekretaris, het gesê as hulle met hulle wil praat, sy kan hulle sit gaan. Sy kan petrol na koloniale motor gooi en so te gaan. Dit is wel so tartaktiek, as ek so kan stel. Later het sy getweet. Anyway, ANC always has good music, so I danced a bit, sang the national anthem and went back to work. Not often that I take a lunch break. Die griewe wat veral gaan oor dienslewering in arm gebiede, is nou by die DA-geleide Wes-Kaapse regering. Ek het gedagte by dat ek oor die huis kan, ek hier huis nie. Hulle het afgebreek.